'N Lekker sportnaweek wat voor ons lê. Skakel in by In die Tonnel. Daar is 'n verskeidenheid sport waarna ons kyk weer internasionaal en ook in Namibië. Dit is rugby. Ons hoor wat sê Mike Potgieter oor wat die Sharks en ook die Bulls en die Stormers kan doen die naweek. Dan is daar Absa Cape Epic wat voortgaan. Weer 'n loser. Sy is die groot gunsteling of gunsteling van Namibië natuurlik in die vroue afdeling ook. Ons gesels met haar en hoor wat alles kan gebeur in die Cape Epic. Daar's ook Formule 1. Dit is in China hierdie keer. Dit is die tweede ene van die jaar en ons hoor wat sê MW Welman van Megafoon Sport. Hy is ons kundige en hy gaan vir ons vertel wat ons te wagte kan wees. Op die sokkerveld, internasionale sokker meer, dis die Engelse Premier Liga nie. Dit is daar's Nasiebeker wedstryde, maar ons hoor ook wat sê Engeland se afrigter, nuwe afrigter. En dan op die golfbaan, ons hoor wat sê Xander Schauffele en op die tennisbaan hoor ons wat sê Coco Gauff. So ons gesels met die spelers, ons gesels met die afrigters en dan kyk ons ook wat natuurlik in Namibië gebeur. Daar's nie meer rugby nie, ongelukkig as gevolg van al die reën is daar nie rugbywedstryde die naweek nie, maar hopelik kan die cricket nog voortgaan, Namibië teen Kanada. Lekker sportnaweek voor ons, skakel in by In die Tonnel.